Goeiedag, is Arno Klaassen hier van lifewise.co.za en vandag wil ek met iets oor jou gesels wat jou gaan baie help om te verstaan of gehoorsaamheid en liefde dieselfde ding is of is dit pole of hoe werk hierdie ding saam, maar daar's baie tekste in die Bybel wat 'n bietjie verwarrend is op die oog af en dit is asof ons nie by die hart daarvan kom nie. So die onderwerp vandag is dus gehoorsaamheid en liefde. Hierdie is dus net ook 'n uitvloeisel van die vorige gesprek wat ons gehad het rondom die koning en die vader. Ons het gesê God is in die eerste plek 'n koning van 'n koninkryk, maar hy's ook maar die koning het 'n vaderhart om 'n familie te hê. So God is 'n koning en 'n vader, hy het 'n koninkryk en 'n familie. En binne dit het ons dan die volgende twee goed waaroor ons vandag wil praat en dit is gehoorsaamheid en liefde. En so baie keer dink ons dat hierdie is twee pole en is twee verskillende goed en ons verstaan nie hoe hulle by mekaar uitkom nie. In die Bybel gebruik hulle die hele tyd in dieselfde teksgedeeltes asof hulle nie net verskriklik verwant is aan mekaar nie, maar asof hulle eintlik een en dieselfde ding is. En vandag wil ek bietjie vir jou net daarop wys hoe dit in mekaar steek. As ons nie die onderskeid tussen koning en vader maak en koninkryk en familie en hierdie dinge nie, dan het ons 'n tendens om te eindig op 'n punt waar ons eintlik of fokus op die koning en ons raak wetticisties of ons fokus op die vader en dit gaan net oor genade en verhouding en ons eindig uiteindelik by of goedkoop genade of by wetticisme. Of ons misbruik die genade of ons slaan die mense met die reëls en die beginsels. En ons weet nie om hierdie twee goed mooi by mekaar uit te kry nie, want ons polariseer hulle die hele tyd terwyl ons hulle na mekaar toe moet bring, omdat hulle 'n eenheid vorm op die einde van die dag. En 'n eenheid is, want dit is een en dieselfde persoon. Nie net in God nie, maar is ook dieselfde persoon in ons, as volgelinge van God die Vader en van Jesus Christus op die einde van die dag. Nou, om mee te begin wil ek net vir jou ook daarop wys, dat die Bybel praat van Jesus Christus as ons se Here Jesus Christus. Die Bybel sê op 42 plekke dat Jesus gestuur was deur die Vader as ons Here Jesus Christus. Hier sien ons weer die twee dele van God die Vader het Jesus gestuur, maar is interessant dat Jesus dan val onder die koningskapsgedeelte, want as hy ons Heer is, is hy ons koning. Die Vader het dus die koning terug aarde toe gestuur om die verlossingswerk te kom doen, want die verlossingswerk is 'n regsaak. Die verlossingswerk is 'n Engels sê 'n governmental saak, dis 'n regsaak wat uitgesorteer moet word, want ons het God geskuld op die einde van die dag. En God het homself gekom in die vorm van ons Here Jesus Christus. Die Engels sê the Lord Jesus Christ. Ja, dis interessant en ek wil nie daarop ingaan nie. Dat die term Here verwys na die Here van die Ou Testament. Jesus is sy aardse naam gewees en Christus is die gesalfde, die toekomsnaam wat die Heilige Gees, die salwing van die Heilige Gees. Daarom is die volle name van Jesus is ons Here Jesus Christus. Hy is die koning, hy is die verlosser en hy is die gesalfde. So, om terug te kom dat Jesus is dus ons Here. Hy is die een wat na die aarde gestuur was en ons in ons so Engels sê ons relate na hom toe as ons koning wat gekom het om 'n koningssaak en 'n regsaak te kom uitsorteer. En hy was gestuur deur God die Vader homself. Net interessant om te sien die speling hoe die Bybel die heeltyd werk en hoe die heeltyd dit inval in hierdie twee kontekste van koningskap en vaderskap en hoe dit eintlik deur die Bybel loop en dit saamloop en eintlik een persoon is. En in Johannes 14 vers 7 sê Jesus die volgende: "As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het. En van nou af ken julle hom en julle het hom gesien." Jy sien, Jesus kom as die koning, die Here, the Lord. En hy sê, maar as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Hulle sê vir hom verder aan in hierdie teksgedeelte na Johannes 14 vers 7, maar toon ons die Vader. Jesus sê, maar as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Want jy sien, as jy die koning gesien het, het jy die Vader gesien. As jy die Vader gesien het, het jy die koning gesien, wat is dieselfde persoon. Want Jesus was God gewees, hy was nie net die koning nie, hy was ook 'n vergestalting van die hart van die Vader gewees. Want hy sou nie kon doen wat hy gedoen het as hy nie die hart van die Vader in hom gehad het op die einde van die dag nie.
So hierdie is 'n baie belangrike aspek om te sien. En as ons 'n bietjie verder kan aangaan, dan wil ek vir jou net wys net soos koning en vader saamloop, mekaar ondersteun en hulle balans vorm met mekaar. Ons het gesê God is nooit meer koning as wat hy vader is. Hy is nooit meer vader as wat hy koning is. Want hierdie twee manifesteer gelyk en bring 'n balans tussen al twee van hulle. Die Bybel praat van die leeu van Juda en die lam van God. Ons het ook gesê dat jy moet in ons lewe het ons dan ook geword die leeu van God en die lam van God. Ons moet nooit meer leeu wees as wat ons lam is en ons moet nooit weer meer lam wees as wat ons leeu is. Want hierdie twee hou die balans dat ons nie afval langs die pad en in iets ontaard wat of net alles toelaat en alles is maar reg of aan die ander kant word slaat ons mense so met 'n reël en 'n wet en 'n beheer en 'n dominering dat daar net geen spasie is nie. Dis baie belangrik. Hierdie twee saam vorm 'n geheel wat 'n balans vorm en mekaar as dit ware nie sê beheer nie, maar in balans hou sodat die ware koninkryk die heeltyd manifesteer, sodat die ware koning altyd daar is en die ware vader altyd daar is. Want die ware vader het altyd 'n koningsaspek en die ware koning het altyd 'n vadersaspek, want dit is een en dieselfde persoon. En nou ons het gesê daar's 'n koning en 'n vader, daar's 'n koninkryk en 'n familie en vandag praat ons oor gehoorsaamheid en liefde. Mense, en nou is dit baie belangrik wat ek nou gaan sê. Die ingang tot die koninkryk is via die koning. In Matteus 7 vers 21 sê ons, nie elkeen wat vir my sê Here, Here sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Ons sê so baie keer jy moet Jesus Christus aanneem, jy moet 'n keuse maak vir hom. Ja, om in te kom in die koninkryk is dit om jou wil te onderwerp aan die wil van die koning. Hoor mooi, jy kom in 'n verhouding met die koning deur nommer 1 jou wil te onderwerp aan die koning, want jy neem nie net 'n persoon aan nie, jy kom nie net na die Vader toe nie, jy kom na 'n koning toe. Jy word deel van 'n koninkryk en om deel te word van hierdie koninkryk moet jy jou wil onderwerp. Dit wil sê, hoor mooi, toegang tot die koninkryk is deur gehoorsaamheid. Toegang tot die koninkryk is deur gehoorsaamheid, nie deur liefde nie, deur gehoorsaamheid. Daarom is gehoorsaamheid die enigste ware teken van ware geestelikheid. Want alles staan en val en begin by gehoorsaamheid. Daarom is gehoorsaamheid die vereiste om toe te tree toe. Gehoorsaamheid bedoelende nie dat ek 10 goed moet gaan doen vir God nie, maar dat ek my wil moet onderwerp aan hom. Dat ek myself totaal aan hom moet oorgee. Algehele oorgawe is niks anders as om jou wil te onderwerp wat uitvloei in 'n lewe van gehoorsaamheid. Maar wat dan gesien word en manifesteer in 'n lewe van liefde. Jy sien van God se kant af soek hy gehoorsaamheid en onderwerping en algehele oorgawe om deel te word van die koninkryk. Maar van die mense kant af sien ons liefde. Kom ek lees hier Johannes 13 vers 35 sê vir ons: Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is en dissipline het en onder my gebooie wandel as julle liefde onder mekaar het. Jy sien, liefde is 'n vergestalting van gehoorsaamheid. Dis 'n vergestalting van onderwerping en algehele oorgawe. Romeine 13 vers 8: Wees aan niemand iets verskuldig nie behalwe om mekaar lief te hê. Want hy wat 'n ander lief het, het die wet vervul. Hy wat die ander lief het, het die wet vervul. Jy sien, dis hoe die dinge in mekaar steek. Dis hoe liefde en gehoorsaamheid en onderwerping in mekaar steek, want dit is twee kante van dieselfde saak en dieselfde persoon. Maar dit het verskillende fasette en plekke in die koninkryk. Dit is deur onderwerping en gehoorsaamheid wat jy in die koninkryk kom. Maar wanneer ek in daai lewe lewe, dan manifesteer dit in liefde vir God en vir my naaste. Die mens kyk via die kant van liefde, maar God kyk via die kant van gehoorsaamheid. Maar dit is eintlik die twee kante van dieselfde saak en van dieselfde muntstuk. Want die hele wet word vervul, Galasiërs 5 vers 14. In een woord, naamlik jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hoe vervul jy die wet? Deur 10 goed te doen en 10 reëls na te kom? Nee. Jy vervul die wet deurdat jy
deur dat jy verstaan dat die wet het omgesit in 'n natuur in my en hierdie natuur is God se natuur en God is liefde, sê 1 Johannes 4 vers 16 en 17 vir ons. God is liefde en ons het daardie liefde geword en daardie liefde woon in ons, Romeine 5 vers 5. Sê vir ons daar in woon in deur middel van die Heilige Gees in ons gees. Deur middel van die inwoning van die Heilige Gees. Dit is baie belangrik om te besef dat dit is nie twee goed nie, maar dit loop saam. As ek wil weet hoeveel gehoorsaamheid jy in die Vader het, dan kyk ek na jou liefde vir jou naaste. As ek wil weet hoeveel liefde jy vir jou Vader het, dan kyk ons God kyk hoeveel liefde jy vir jou Vader vir jou naaste het deur te kyk na jou gehoorsaamheid aan hom. Want Jesus het gesê, as julle lief is vir my, sal julle my gebooie onderhou. Kom ons lees hier wat 1 Johannes 3 vers 11 en vers 23 sê. Want dit is die boodskap wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Dit is die hoofboodskap. Die koninkryk manifesteer in liefde, maar dit bestaan in gehoorsaamheid en in onderwerping. Die wese van die koninkryk bestaan in onderwerping en orde en dissipline. Daarom is ons disippels. Daarom maak ons disippels van die wêreld. Maar dit manifesteer in die koninkryk as liefde en as verhouding teenoor mekaar. En dit is sy gebod, dat ons in die naam van sy seun Jesus moet glo en mekaar moet lief hê soos hy ons die gebod gegee het. Dat die gebod gaan daaroor dat ons mekaar moet lief hê. En ek weet daar in Johannes staan ook, hierdie is 'n nuwe gebod, maar dit is eintlik nie 'n nuwe gebod nie, want dit is 'n gebod van altyd af, dat ons mekaar moet lief hê. Want soos hierdie teks sê, dit is die boodskap wat julle van die begin af gehoor het, dat ons mekaar moet lief hê. Want in God se wêreld is gebod en gebooie en liefde een en dieselfde saak. God se liefde is altyd volgens sy commitment. En God se commitment het altyd liefde in. Want dit is een lewe wat hy so lewe. Johannes 15 vers 10 tot 14 sê vir ons die volgende. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly. Hoor mooi. As julle in my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly. So hoe weet ek hoeveel gebooie jy onderhou is dat ek kyk hoeveel liefde jy het. Want jou liefde is 'n aandeling van hoeveel gebooie van God jy onderhou. Net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê dat my boodskap in julle kan bly en julle blydskap volkome mag word. Jesus sê, ek sê hierdie saak vir julle van gebooie en van liefde en hoe dit een en dieselfde saak is, sodat wanneer jy die dinamiek van dit ontdek en die openbaring agter dit ontdek, sal jou blydskap volkome wees, want jy sal jou eie natuur ontdek, jy sal God se natuur in jou ontdek. En jy sal vloei in daai natuur en dit sal nie vir jou 'n probleem wees om God se gebooie te onderhou nie, net so min as wat dit 'n probleem sal wees om liefde te hê, want ek sal agterkom dat ek het die kapasiteit om God in alles te gehoorsaam en ek is God se liefde. So wat is die probleem? Daar is nie 'n issue soos ons sê nie, want dit is een en dieselfde ding om lief te hê en om gebooie te onderhou. Dit is my gebod dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Dit is my gebod dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Wat groter liefde is dat iemand sy, is nie dat mense sy liefde vir sy, ag sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel, want Jesus sê ek is julle beste vriend want ek het alles onderhou. Ek het God se gebooie onderhou om na julle toe te kom en vir julle te sterwe en vir julle alles terug te koop en alles terug te bring. Mense, is dit nie amazing nie? Laat ons dit weer net herhaal. In toegang tot die koninkryk is deur gehoorsaamheid en oorgawe. Dit is om deel te word van die koninkryk en te funksioneer in die koninkryk moet ek algehele oorgawe, onderwerping hê, dissipline hê aan die gebooie en die beginsels wat God in sy koninkryk het. Moet dit manifesteer as liefde. Daarom is ware geestelikheid word gemeet aan jou gehoorsaamheid, maar die ware teken van koninkrykslewe is liefde. Die ware teken van koninkrykslewe is dat jy jou lewe vir jou vriende gee en ander mense liefhet.
Want dit is 'n teken dan ook dat jy waarlik God liefhet. Hoe kan jy sê, soos die woord sê, jy het my lief, maar jy onderhou nie my gebooie nie. Dit ry nie, dit loop nie saam nie. Want hoe kan jy sê, jy het iemand lief, maar jy respekteer hom nie. Jy stap nie saam met hom nie, jy is nie in 'n eenheid saam met hierdie persoon, jy ken nie sy hart nie. Jy weet nie wat sy begeertes en sy wil is vir die lewe nie. Ons het deel van God se koninkryk geword, mense, en in hierdie koninkryk is daar, dis daar meer as net reëls en regulasies, daar's orde, daar's wette. Maar hierdie goed is meer as net uiterlike goed wat op die tafel lê en 'n 10 gebooie is. Dit is 'n natuur wat God in ons kom plaas het. Maar daai natuur het nog steeds 'n sekere inhoud, het nog steeds sekere beginsels, het nog steeds 'n sekere manifestering. En manifestering niks anders as liefde nie. Want as jy waarlik God se gebooie lewe, sal dit niks anders manifesteer as ware volkome liefde nie. En ek glo en vertrou en hoop dat dit wat ek vir jou gesê het, jou sal weer terugbring by hierdie geweldig belangrike ding. God is 'n koning en 'n vader, altyd saam. Hy het 'n koninkryk en 'n familie, altyd saam. Hy het orde en gehoorsaamheid en liefde, altyd saam. Dit is nie goed wat vir hom pole is nie. Dis nie goed wat vir hom 'n konflikterende belange is nie. Dis nie vir hom sake wat uitmekaar trek en dryf en polariseer nie. Wanneer jy oor gehoorsaamheid dink, dan dink jy oor goeders en dinge en wette op soos op tafel geskrywe. Maar wanneer God aan gehoorsaamheid dink, dink hy aan 'n gewillige hart om saam te vloei en saam te beweeg en dood eenvoudig die begeerte van die ander persoon te vervul en tot volle uitvoering te bring. Vir God is gehoorsaamheid 'n hart van liefde. Jesus het nie gekom en gehoorsaam gewees met 'n trae hart en met remme wat hy geskop het al die pad nie. Want hy het gekom vanuit die liefde van die Vader, het hy die hart en verlange en gebooie van die Vader kom uitvoer en kom vervul vir ons en namens ons en in ons. Is dit nie wonderlik nie? Daarom moet nooit die twee skei nie. Want iewers gaan jy kom of by wettisisme of by goedkoop genade of misbruikte genade of genade wat net eenvoudig verdraai is langs die pad. En moet nooit die evangelie losmaak van sy konteks van die koninkryk nie, want die evangelie is altyd binne die konteks van 'n koninkryk. Jesus het gekom vanuit 'n koninkryk, vanaf 'n vader, vanaf 'n koning om orde te bring, om weer liefde te herstel, om verhouding weer terug te bring. Hy het alles kom bring, maar mense moet nooit die een teenoor die ander instel of die een verloor ten opsigte van die ander nie. Baie dankie, ek waardeer dit.